What's good, ladies and gents? Once again, you are now tuned into Voice of Promosa, Season 1, Episode 1. This is our first podcast, guys. You all know what it is. Straight out of Promosa, representing Promosa. Julle ken hoe dit is. I go by the name of Jivo G. I will be your host with the most. If I ain't see nobody, all I see is ghost. Ah. Alright, guys, without wasting any time, y'all know what it is, man. Welcome to this podcast, guys. Please go like out our channel. Go check out our channel there on YouTube at Street Entertainment Production. Capital letters, no space in between, one word. Street Entertainment Production. Please like, share, and subscribe to our channel, guys. Please, y'all know the role. Y'all know what we're gonna do out here. So y'all just gotta lead and follow. I'm not gonna lead, guys. Y'all gotta lead and follow. So please, guys, today we will be having a bra of mine called Freddy Kumalo, and this bra of mine is busy with a clothing line called Relentless. So we will be interviewing him about this clothing brand, you understand? And furthermore, guys, so for you to watch this, stay tuned. As for today, right now, we will be having this podcast. Once again, guys, your support will be appreciated. A one, a two, a one, two, three, four. Brrr. Beats by Jamaica Productions, baby. What's good, Voice of Promosa? Julle ken, soos ek gesê het, meneer, weggaan en dis weer terug, man, en nog 'n enetjie. Ek het mos gesê ek gaan my bra gaan haal vir julle. Ha? Hoe is dit daar, my bra? Is dit daar? Ah, ek is alright. Ai, lekker, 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 man. My bra, welkom by vandag se podcast, nee. Ja, nee man, Voice of Promosa, my bro, man. It's time to speak up, man. It's time om goedes te doen, nee, my bra. Lekker man, lekker man. Anyway, my bra, man. Ek sal like as jy 'n bietjie vir die mense moet sê wie is jy, sien jy, van waar af chase jy, wat is die background? En hoe oud is die man, man? Ek dink daar's paar van julle wat wil weet hoe oud is die man, nee. Ja, hoe oud is die man, man? But anyway, my bra, net 'n lekker intro vir ons, man. Ek is Frede Kumalo. Ek is van die P. Ek is nog nie so gebore nie, maar ek het hier so groot geraak. Shout out Promosa. Ja, shout out Promosa. Ek is 23 jaar oud. Skool klaar gemaak in 2021. Wat is Gela? Promosa, Promosa Secondary School. Shout out Promosa Secondary School. Ja. En ek dink dat is al vir nou, dat is al vir nou. Ons sal verder discuss hoe dit aangaan. As het. Ai, dankie vir die guys, was maar net 'n lekker kort intro van die guy af gewees. But anyway, guys, soos ek julle gesê het, die rede hoekom ons die podcast het is because of ons gaan discuss oor die man se T-shirt. Sien julle wat het die man hier aan? As hy wat ek julle gesê het, as hy shit wat ek julle gesê het, wat gaan gebeur, man? Relentless, guys. So yeah, guys, let's get into this. Hey, my bra, by the way, compliments to the T-shirt, man. Nee, baie dankie, Lekker, my lekker maat. T-shirt, Baie dankie, my en maat. ek kon nie gewag het om hom te sien het, om hom te gesien het, my bra, want just nou. Work. Nee, Hy niks. lyk dope, man, my bra, man. Plus die Thanks. materiaal, alles checkie. Dope, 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 my hond, man. Nice, man. So, sê my man, hoe die hustle begin vir die shit, my bra, man, en wat was die motive behind die story, verstaan jy? Like, want die kan my nie sê die dinge het begin uit die kop uit nie, ja. Dat is iets wat altyd, as ons 'n spark, as 'n spark is iewers, you can't tell me there's fire if there's no smoke, my bra. No regrets, man. No Nee. regrets. Ja. Ja, nee. En Where there's smoke, there's fire. Where there's smoke, there's fire. Awe. Like, die ding is net, die brand Relentless kom met like 6 jaar aan, sien. 6 jaar aan, voor my ma nog gesterf het, afgesterf het. Soos in de wat, ek moes het maar begin het om my ma te help, om my te help, maar ek het gesê, kom ek doen het once, kom ek help once my mense met iets wat ek lief het. Awe, man. Sien jy, soos en ek wil altyd nog my eie clothing line gehad het. En die naam was nog altyd nog Relentless nog. So, sê 2019, toe sterwe my ma af, fast forward 2025, toe sterwe my auntie af. Soos in, Eish. ja, lewe was, kyk, soos in Tough. lewe was nooit maklik, regtig maklik. Jy sien jy, maar man het nog steeds opgestaan. So, Opgestaan, nice, ek glo ja. as jy opstaan om te sien, dat is altyd iets goed vir jou, sien jy. So, toe begin ek maar die brand, soos in, ek dink die is nie net soos in nou vir my, my story nie, om my story te sê nie. Soos in ek glo almal kan relate met die naam, almal kan relate met die logo. Soos in die logo weet jy perseverance, die logo sê vir jou relentless, die logo sê soos in al hoeveel kere val jy in lewe, jy moet maar net opstaan. Jy Ja, sien, my soos in, bra. solank jy net jou oë oopmaak, is daar hoop. En Is ek wil soos in 'n pad speel, Met fashion, ek wil 'n part speel met klere. Ek wil soos in DC net soos in 'n T-shirt die. So daai represent basically baie wat jy daar sê, my bra. En dan ek sal like om te vra, man, my bra. Ek sien hier's nou, ja, ek sien wat die aangaan, nee. Ja. Wat kan jy met deur die steps vat, man, my bra? Obviously die is 'n step soos ek sien, my bro, man. Ja. So sê my wat gaan hier aan? Soos in, nee, en wat die so aangaan, soos in die beteken om sê net die val. Die beteken om te sê nee, jy kom op het nie, soos in, Alweer. jy sê vir jouself ek gaan nie opgee nie en die Resistance, my bra. Ja, soos perseverance ook, soos in die wees om te sê nee, ek gaan aan. Sing, soos in en die fun part van die, nee, wat Alweer. mense nou nie ken is om te sê net dis eintlik die kinders by die huis en myself die. So en die Hoor julle daar so. Hoor julle daai storie daar. Hey, dis hoekom ek gesê het, man, die is nie net iets nie, man. Guys, you must listen to this ou. Alweer, my bra. Soos in en die is eintlik dieper, man. Die is eintlik dieper as net 'n logo. Soos in soos ek die net, nee, die is soos in my arme, man. Die is soos in my shield. Alweer, Sing jy. Soos alweer. in ek weet deur wat het ek gegaan, ek weet deur wat moet ek nog gaan, maar as ek die net dan weet ek om sê net kyk so. Ek laat Kwala. lyk het ek lees mooi, man. Kwala, my bra. Sing ek laat lyk het dope. Ek laat die struggles dope, my bra. Sing jy. En dit is die main ding, man. Soos in ek as ek van my kop bo water hou nie, ek ken wat wil ek achieve. Wat En wil jy ek ken, achieve in ja, die lewe? en ek ken wat gaan die brand achieve. Sing jy. Nee man, my bra, ek like hoe story, man. Daai is 'n goeie story, bra. En hoewel jy verstaan, ons almal in die lewe het ons eie stories, nee, en dinge. But soos ek verstaan van jou kant af, is wat jy maak uit jou probleme uit, wat jy maak uit jou story uit. Jy verstaan, my bro. Hoe gaan jy maak laat die dinge jou neerkry in die lewe in of gaan jy opstaan? Are you gonna be relentless, guys? Hoe relentless wil jy wees in die lewe? Dink bietjie oor daai in die sake, man. As jy iets het om te sê, daar so sit dit in die comments en laat ons gesels. But guys, this is something for the youth also in Promosa, guys. There's many of us struggles, soos jy weet, my bra, nee. Soos ek gesê het, ons weet nie wat gaan aan by ander mense se huise nie, my bro. En it's tough these days om vir enige iemand te vra, wat gaan aan by die huis, en hy persoon sal mos nie net wil praat en expose nie, verstaan, want dit vat trust, dat gain, hey, my bra, is iets deep, checkie. But ek like die story behind daai, my bra, man. So jy het gesê jy wil in die fashion ingaan, jy wil in hy career ingaan basically. So die gaan basically 'n development is van jou talent. Nou reeds. Okay, Nou reeds. nee, hy is iets na my bra. En die ander ding is, nee, soos in en soos jy dit sien, ek wil ook soos in mense inspireer ook, man. Om ook te gaan vir hulle drome, van die dinge wat ons mense nie weet van onsself nie, nee, is ons kan eintlik vir onsself die lewe gee wat ons wil hê. Sien jy? Ja. Maar die ding is ons doubt onsself, ons druk onsself af en soos in ek wil nie soos almal is en ek wil ook nie almal sê wat om te doen nie, maar ek wil net hê hier is hierso soos in enige eentjie van ons is hierso vir 'n rede. Vir 'n Dit maak nie rede. saak wie jy is, wat jou agtergrond is nie, waar jy skool gegaan nie, wat in jou lewe aangaan nie. Die ding is jy is hierso vir 'n rede. Ai, Sien. want ai, ek dwala hoor. Ek vang aan nice, my bro, man. Guys, ek sê baie dankie vir hy, man, want my bro, man, maak nie saak wat 'n talent jy het en van waar jy kom nie, guys. Doen die ding, gaan aan met die plan en een van die dae gaan jy iewers uitkom en dan gaan jy besef om te sê, hy, as jy hier langs die pad opgegee het, ah, dan het jy geflop. So guys, this is life, a lesson to be learned in life, to make the best out of your circumstances, guys. Ek wil so graag Afrikaans praat, nee, but then ek dink aan daai dis oor die borde, verstaan julle? Ja, so wat almal kan verstaan en understand what's going on here, but ek sal dit maar so mix hier en daar, guys. Right, my bra, na die next questions toe, man. Ek wil graag ook net uitvind by jou, man, om te sê, wat was die support structure? Ja. Sien jy? Ek het gehoor soos jy my gesê het in die begin en jy jou tannie verloor en jou auntie verloor. So, as jy daai mense verloor het, wat was die support structure, my bra? Soos in die ding is, ek het nog met twee susters, sien jy. Soos in nie regtig my susters nie, maar hulle is soos my ma, van hulle het my ook groot gemaak, sien jy. Awee, Ek roep awee. altyd van my susters ma. Shout En out, dit is die ding. shout out sisters, ma. Shout out sisters, ma. Ja, ek roep soos in en die ander ding is soos in daar is support, sien jy, maar soos in nou die financial backup is om te sê nee, ek moet nou vir myself verstaan het. Van die ding is ek het dit was 'n droom van my en ek het niemand gesê van die droom nie. Van die Soos in droom nie. ja. Eish. En kom ek sê net hoe die eintlik begin. As ek kan sê hoe dit begin. Soos in Awee, nee, so die mense moet weet, my bro. Ja. Soos in die ding is om te sê ek was besig op hier garage. Ek gaan nou nie die garage se naam sê nie. Awee. Ek het daar so begin en ek het soos in nou toilette skoon gemaak. Winkels skoon Kyk, ons gemaak. begin klein, my brother. Ons Daar begin is klein. waar ons almal begin. Guys, julle wat net wil poef, ta, julle is mal. Start low. Jy sal na uitkom, maar boa, gaan jy nie sukkel nie. Nou reeds, nou, toe check ek vir myself, nee man, kyk, die loop ook soos in eintlik hand in hand en met my hele storyline. Sien jy, die loop eintlik hand in hand en met my hele storyline. Kom ek gaan vat eintlik my droom aan die hande van die is nou eintlik nou die enigste kans wat ek het. Awê, my Sien jy? bra. Take it with both hands, Take my it with bro. both hands, bro. Jy kan nie een voet in en die ander voet uit nie. Ah, ah. Awê. Soos en kyk, ek het hy gedoen, soos en ek het dit nog nie gelyk nie, maar ek het nog steeds aangegaan, ek het nog steeds gedoen, sien jy. En toe kom tyd wat ek nou my eerste baby nou, my eerste baby nou gemaak het, sien jy. Ja, nee. En eers ek het ook eintlik floppe gemaak op Facebook, man. Eish. Ek het eers 'n floppe gemaak op Facebook om te sê, ek het klaar die pryse uitgesê, klaar die prioros uitgesê. Ja, nee, ek verstaan, jy was te motivated. Ek was te motivated, Ja, bro. Ek jy was te motivated. Sien jy, ek was live te motivated. En die eerste flop was, soos ek het nou eintlik nog meer gespend as wat ek nou die T-shirts nou moet verkoop, ek sien jy. Awê. Maar hopelik sal die mense nou verstaan. Van soos die is nou die om alles nou duidelik te maak nou. Die is nou die om nou alles nou vir mense te sê wat eintlik kan gaan, hoeveel die baby kos, hoeveel jou arme kos, sien jy. Hoe het dit So op daai waar jy nou reeds sê van hoeveel die baby kos en wat, my bra. Sê nou vir my om te sê, die stok. Het jy al reeds stok in voorraad en of wat? Nee, nou reeds, soos en daar is stok in voorraad en sien jy. Soos en ek wag net vir die mense se pre-orders. Oh, Laat so hulle mense klaar- kan al maar klaar begin Oh, mense order. kan maar klaar So wat begin is die order. prys? Wat is die prys vir T-shirt? So ver is net T-shirts. Ja, so ver is nou net T-shirts, sien jy. Soos Hoe kan ek sê, the variety of colors? Wit en swart. Wit en swart. Ja, Tussen die wit en T-shirts swart wat daar is. oversized T-shirts, R300 'n T-shirt. So das size vir elke. Ah, size vir elke persoon. Ah, size vir elke persoon, sien jy. En ek So dink maar dieselfde prys elke size. Selfde prys elke size, my maat. Selfde prys elke size. Awesome. En kyk nee, soos ek nou die ding aan het. Ek gaan nie vir mense kom belieg nie. Soos in, ek voel life om te sê nee man. Ek voel secured, ek voel om te sê nee man, ek kan enige iets doen. Sien jy? Soos in, die ding is nee, dat wat ek besef het is om te sê nee, jy kan vir mense iets sê, maar hoe maak jy mense moet voel? Hoe maak jy, sien jy? Een mense Hulle laat vergeet. voel, my bro. Mense vergeet nooit hoe hulle voel nie. Sien jy? My bra, ek wonder reeds man, oor 10, 5 years maybe, hoe gaan Promosa is, verstaan jy? Sulke goed is, my bro. Ja, my man. So die, ek glo dit gaan 'n impact hê, Nee, my bra. dis lekker, dit gaan, my bra. Die dinge wat As jy die skipper gaan dra, jy represent jou background, jy represent jou story. Mense gaan jou sien om te sê, hey, tough life, man. Nou En reeds. hulle gaan jou salute vir hy, man. Daai is die rede van die skipper, guys. Die skipper dra krag. Ja, man. Soos jy gesê het, my ons. Soos in die ding wat ek ook nog wil mense wil sê om te sê, nee, your imagination, nee, is a coming attraction wat God vir jou in store het. So ek kan sien hoe groot en hoe ver die kan gaan. Sien jy? Soos Ja, in en sonder God, my bro, it cannot work. Nou It reeds. cannot work. Nou reeds, Guys, man. yeah, that's something very important. Put God first and then everything shall follow. That's something very important, guys. Ja. Soos in die is nou waar die T-shirt is, die is om te sê jou suit of armor. Jy kan mooi lyk in jou struggles in. Ja, nee, Sien jy, solank jy Ja, nee. aangaan, soos in hoe net jou kop bo water, lyk mooi in die tea in van is decentlik. Ai, Yes, ek verstaan nie. Ek Oh, my verstaan nie, bro. Soos in die sien net vir my skipper, man. Het is ook kwaai gewees het, nee. As ek ook hierna aangehad het, nee. Live, dis wel live dop gebou, Ja, maar zie. okay, Maar myne kom nog, myne kom nog. Reeds, reeds. Kyk. Alright, but sorry man, ek wil gevra het my bro, man. So, hoe kan die mense dit order? Ja, soos in kyk hier, die mense hulle kan my soos in check op Facebook, Freddy Khumalo, Freddy Khumalo. Okay, ek sal dit net weer neersit daarso. Ja, en op WhatsApp, tap, is dit 065 Awê. 709 1909. Mooi. Ja, dit is my Nee. WhatsApp nommer. Is alright, my bro, man. Guys, julle het gehoor, né? Vir die mense wat wil order, dis waar julle hom kan kry. So ja, mense, en my bra, ek wil gesê dit, né? Die mense gaan mos nou order en wat, wat. So hoe dink jy hoe goed sy jou service kan wees vir die audience van Promosa, my bra? Want ek ben ook service stel baie in die dinge, né, my bra. Jy soek nie nog 'n ding van delay en wat die, but as dit so moet kom en is professional delays, dan die mense wie jou ondersteun sal ook moet verstaan om te sê. Reeds, nou reeds, nou Maar as dit nou net so 'n ding uit die bloute is, dis ai, die mense gaan ook net check, ai man. Verstaan jy? So hoe goed sal jou service dan wees vir die mense van hier? Soos in En nie net die mense van Promosa nie, guys, everywhere. Ja, reg hoor. Soos in die service om te sê, kyk, dit hang af om te sê hoe lank gaan die mense wag. Sien jy, soos in, dit kan Miskien om sy net drie werksdae is, sien jy, maar die ding is, jy kan het gaan soos 'n paar mense, soos 'n in Promosa. Kom sê die mense van Promosa, hulle kan dit met same day kry. Same day kry. Ja, same day kry. Soos dit hang ook af om te sê nee, kykie, hoe ver bly jy? Dus dan stel ook baie, nee, van hy kom in transport en hy tipe goed, nee. Ja, nee, ek verstaan hom. Awesome. En die ander ding is ook om te sê ek is ook hand on deliver. Sien jy? Soos ek wil ook om te sê nee, meneer, die mense ontmoet, met die mense meet en hulle ook nog verder sê of ook hulle inlig nog van die So in storie. ander woorde, dit sal kwaai wees, nee, as jy die T-shirt drop met 'n motivational letter of net iets. Susan bra, jy expose nou my marketing strategies nou, my bra. Nee, daar is iets wat gaan kom. Dis wat moet gebeur. Hulle moet dit klaar ken. Nou reeds. Hulle moet dit klaar Susan, die ding is, ek het ook Susan ook vir myself gesê, kyk, maar ek gaan ook Susan iets skryf vir elke customer dat wat ons kry, sien jy. Ja, want ek meen, Street Entertainment Production is reeds hier vir exposure. Nou reeds. Voice of Promosa Nou is reeds. here for exposure, bro. Nou We reeds. exposing, yeah, Dankie, man. my maat. Dankie, my maat. Ja, Susan, die ding is om te sê, ek, as jy van Promosas kan jy jou T-shirt same day kry. As jy nou miskien ook van 'n ander kassie is, dit hang ook af, sien jy. Ja, dat hang ook af, maar die ding is, jy gaan jou T-shirt kry. Ja, nee. Jy gaan jou tia kry, jy gaan jou arme kry, jy gaan om te sê nee, gesecure is om te sê nee, maar die ding is, ja. Bro, so te veel nie te min gesê nie, my bra, but alles was alright, alles was duidelik vir my. Ek hoop net vir die audience het was ook duidelik geweest, jy verstaan. Jou story is nogal 'n interessante story en 'n baie inspirational story ook. Ja, Jy verstaan, dankie. so ek glo dit gaan baie ook inspireer daar buite en vir die listeners wie ook gaan voel, nee man, is life tyd om op te staan, sien jy. Maak nie saak wat doen jy nie, maar maak gebruik van jou kreatiwiteit, maak gebruik van jou talent, want daai is die ding wat jy op die einde van die dag kan. Ek sê guys, ons almal jag werk, nee. Ek verstaan nie as iets om te doen, but slim dink kan jou ver bring ook. Nou reeds. Slim dink kan jou ver bring. Because of deur jou talent hoef jy nie regtig te werk nie. Jy sit net jou energy in en jou effort. Dis al. Guys, so daai is die tema vir die podcast. Voice of Promosa, guys. That's what we here for. Daai is die ding wat ons doen, guys. So FK, ek sê weer eens baie dankie dat jy ons gejoin het hier, my bro man. Dit was nice om op jou te gesels en ek weet nie wanneer gaan ek jou weer sien nie, my bro. Ek gaan jou seker sien as die business weer boom, nee. Nou reeds, nou reeds, nou Alright, reeds. but my T-shirt order kom nog, né? Ja. My order kom nog vir die T-shirt. So my bro, soos jy gesê het, hulle kan ook kry op Facebook Facebook, en hulle kan ook kry op WhatsApp. op WhatsApp. Ja. Alright, guys, catch ons weer eens op TikTok. Catch me op Facebook as Jivo G en catch ons asseblief weer eens en subscribe to this channel on YouTube at Street Entertainment Production. As 'n vars channel, asseblief guys, ons begin klein, maar eendag ons gaan groot is, man. Yeet. Kyk man, guys. Once again, thank you for tuning in. I hope you have a good time. I hope you have a good year, actually, and let shit happen, guys, because I don't care. I'm not doing this for me, I'm doing this for you guys. Voice of Promosa, shout out, bang. Yeet. Daai was.